Hallo, hallo julle. Okay, so, as dit kom by mascaras het ek twee opsies. Ek gaan vir julle wys. Ek het toevallig hierdie in die Catrice advent calendar gekry, maar ek dink jy kan hom koop, die full size ene. Dis die Catrice Glam and Doll Volume Mascara. Hierdie is nou net die mini enetjie. En dan hou ek ook baie van die Lash Paradise van L'Oreal. Obviously is daar 'n prysverskil, so jy kan besluit wat se een pas beter vir jou sak. So ek het net eers my lashes gou 'n bietjie geprime en ek het sommer die Lash Paradise se primer gebruik van L'Oreal. Dit is daai enetjie. So as jy hom aansit, is hy wit, maar hy word donker droog. Sodra hy donker is en hy droog is, dan gaan ek in met my mascara. So ek gaan julle nou wys. Terwyl hy droog word, net vir julle wys, so baie mense, ek weet ek gaan my vra hier vir my lippie combo. So ek het die NYX se lip liner in Nude Truffle op, hierdie enetjie, die gewone pencil liner, wat hulle eintlik maar half kan sê is 'n dupe van MAC, maar is baie meer bekostigbaar. En dan het ek True Cosmetics se lipstifie aan in die kleur Glow. Nou hierdie lipstifie kan julle koop op my webtuiste by lizziepop.co.za. Julle, en daar is net 'n beperkte voorraad nog oor van hierdie, so as jy enetjie wil hê, moet jy dit so gou as moontlik gaan kry. Dit is 'n verskriklike baie mooi kleur. En dan kom ek wys julle gou-gou. So ek gaan nou die Catrice se mascara op die een oog sit, net om julle te wys hoe lyk die verskil en hoekom ek van al twee hou. So wat lekker is van hierdie Catrice een, hy is vir my lekker baie, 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 baie swart. Hy help ook met die lengte van jou lashes en hy separate vir my jou lashes so, so mooi. En omdat hy sy wand so dunner loop na die voorkant toe, is dit maklik om hom aan te sit op jou onderste lashes ook. En julle, ek moet eerlikwaar sê, ek het nou nie olierige oogies of wat ook al nie, maar hy hou vir my die heel dag sonder om te transfer. Dit is nou maar net wat my ervaring met hom is. Ek geniet hom verskriklik en jy kan natuurlik vir jou meer lae opsit. Hy is nie geneig om te klamp nie. En dan, kom ek wys julle gou-gou aan die L'Oreal kant. Die is dan in die gewone Lash Paradise ene, die Rose Gold verpakking. Sy wand is baie dikker. So jy gaan maar moet versigtig werk in die binnekant van jou oogie. Maar ek gaan julle nou 'n triek wys. So hy separate ook vir my die lashes baie mooi. Hy gee ook lengthening en vir my hou hy die heel dag. Hy transfer ook nie. So al twee hierdie is vir my regtig uitstekende opsies wanneer dit kom by sakpas mascaras. As jy sukkel met so wand en om die binnekant van jou oogies te doen of jou onderste lashes, vat net vir jou so spoolie, kam hom dat jy die mascara opkry en dan maak jy net so. Jy trek hom basically net daardeur en dan kan jy net hier in die binnekant van jou oogies hom dan nou so opsit. Nou ja, toe julle, dit is dan nou my twee bekostigbare mascaras wat ek verskriklik baie van hou. Ek wissel maar tussen die twee. As hierdie een klaar is, gaan ek definitief vir my 'n full size enetjie van hom kry, want hy is vir my regtig baie mooi en hy separate die lashes ook vir my baie mooi. So as jy hou van 'n bietjie meer sagter mascara, maar nog steeds 'n mascara wat jy kan sien jy het aan, sal ek met hierdie enetjie gaan. En as jy nou lekker wawavoom soek en jy wil hom lekker opbou, sal ek met hierdie enetjie gaan. En julle, ja, dit is my sakpas mascaras. 'n Lekker dag vir julle. Bye bye.